Daar sê, julle sit alweer met my opgeskeep. Goeiemôre en baie baie welkom. Is wonderlik om terug te wees. Ek het 'n wonderlike trip in Rusland gehad. Baie dankie vir al die wonderlike boodskappe wat ek gekry het. Maar thuis is altyd die beste. Vandag kuier ons saam met die akteur en aanbieder van Survivor South Africa, Nico Panagio. Baie welkom. Dit is baie lekker om hier te wees. Goeiemôre almal. Môre. Dit is wonderlik, wonderlik om saam met jou te kuier vanoggend. So my eerste na hoeveel? 2 weke in die buiteland. Ja. Gaan ek nou saam met jou kuier vanoggend. Dan gaan jy ons vertel van al daai survival skills. Ja, nee, ek het vreeslik baie. Mense weet nie, ek is eintlik dit is immers hoekom hulle my gekies het as die aanbieder is. Ek is soos 'n amazing survivor oorlewer. Ek dink jy praat twak, maar ons sal 'n bietjie later meer daaroor uitvind. Maar hoe dit ook al sê, baie welkom. Het jy my dan ons 'n bietjie gemis? Hallo Eloise. Ah, Nico, ek is so jammer. Goeiemôre, is lekker om jou te hê. Ja, ek het jou gemis, maar ek wil vir jou sê laasweek het ons 'n verskriklike stunning man gehad wat vroue maar afgeskop het en nou het ons nog 'n baie sag op die oog man, maar nie net sag op die oog nie, hy is eintlik 'n wonderlike mens, so ek kan nie wag om kykers jou 'n bietjie beter van naby leer ken deur ons gesprek vandag nie. Ja, hou op, hou jou in. Ons sake fokus is hierdie week in die omgewing van Klerksdorp en Wolmaranstad in Noordwes en ons kyk na heel party besighede vandag. Hallo Renet. Dawie, ek is by die russe het jou oorleef. Hulle of gaan ons op stories af vandag? My lewer is nou nog daar. Ek het vandag Jan Harms gehad pinotage met hulle granaatsap en heuning wat daar vandaan kom in Swellendam en ek gaan 'n pizza daarby maak. So ek kom kyk 'n bietjie later wat sit ek alles by. Hoorie so gepraat van Swellendam. Ek was die afgelope week in Swellendam gewees en ek het die wonderlikste tyd gehad saam met Michael en Hanneke Dippenaar. Ons by 'n wonderlike huis gebly en ek het skaap kop geëet. Ag jy vir jou. Skaapkop, ek het skaapkop in 'n mielie geëet. Jy kan dit nie glo nie. Dit was heerlik. Ek is mal absoluut oor skaapkop. Maar gepraat van Jan Harm se gat. Goeiemôre Jan Harm. Is 'n mooi plek daai, nê? Was jy al by Jan Harm se gat? Ek was al by Jan Harm se gat. Dis goed om jou terug te hou, David. Het jy lekker tyd gehad in Rusland? Dit was wonderlik geweest. Ek gaan net so 1 of 2 goedjies daar gesels, maar iets wat my nou werklik waar absoluut geskok het, toe ek nou die nuus hoor hierdie week Jan Harm. Miskien kan jy dit verder vat. Ag David, ek is nou jammer dat ek nou gedoen het. Ek het spesiaal gewag totdat jy terugkom man, maar ja, ek het ek gaan julle verlaat jong. Dis my laaste maand hierso by ontbytsaak. Ek moet sê ek het 'n goeie, 'n wonderlike tyd hierso gehad, maar ek wyk so 'n bietjie uit man. Ek het 'n pos aanvaar by 'n maatskappy in Sydney in Australië. Danse. So eksotiese danse. Jy het al net geweet ek het dit in my nie. So ja, dis my laaste maand saam met julle man. Ek is nogals nogals hard hieroor, maar ons gaan lekker kan kuier nog die laaste paar weke saam met die ontbytsake mense en saam met julle. En ek hoop vandag ons gaan sommer met Nico begin. Hy sê mos hy kan alles doen, so ek dink ons moet hom my stokkie gee sodat hy so lank kan begin om die vuur te bou. Ja, daarom ek is seker ek praat namens almal hier by ontbytsake dat ons die volgende 2 weke wat jy nog hier by ons is, gaan 'n baie moeilike tyd wees. Gaan 'n baie lang afskeid wees en ten spyte van ons onderlinge gereede kawel en stryery onder mekaar is ons eintlik baie goeie vriende en dit is my baie hartseer dat jy weggaan. Maar hoe dit ook al sê. Ja, kom ons begin met die weervoorspelling vinnig. AHA se nuwe AHA 15 liggewig opskuif kamper is 'n wenner in alle weersomstandighede. Die AHA 15 is klein as jy ry, maar groot en volledig as jy bly. Die AHA 15 is blygereed en rygereed in net 15 sekondes, ideaal om mee te toer. En as jy nog twyfel, kom kamp saam met ons in 'n AHA 15 voor jy koop. AHALekker.com. Heerlike reën wat oor die Kaap voorgekom het die afgelope week is goed om te sien. Oor die binneland raak dit nou lekker warm, maar daar is nog 'n paar koue fronte op pad. Ons moet nog nie so lank die lente seevier nie. Nou Saterdag gaan die Atlantiese hoogdruk oorheers oor Suid-Afrika. Mooi weer oor feitelik die hele land, wel die temperature wat lekker koud gaan wees in die vroeë oggend, maar vir die res van die dag sal dit sonnig en matig wees. Aflandige lugvloei wat temperature gaan opstoot in die ooste Sondag, 'n koue front wat oor die weste van die land inbeweeg, koue weer wat inspoel agter hierdie stelsel, ook reënbuie wat in die suidweste gaan voorkom, 'n paar harde reënbuie in die Kaap, maar soos wat hierdie stelsel verder ooswaarts beweeg, sal hy vinnig verswak en Maandag gaan die hoogdrukstelsel weer oorheers met sonnige weer oor feitelik die hele land, wel 'n paar reënbuie wat langs die ooskus kan voorkom as gevolg van 'n gedeelte van hoër druk wat oor hierdie gedeeltes inbeweeg. Met die hoogdrukstelsel wat Dinsdag verder ooswaarts beweeg, gaan daar vogtige lug inspoel vanuit die ooste uit met reënbuie wat vanaf die kuslyn van KwaZulu-Natal kan inspoel oor die Vrystaat en gedeeltes van Gauteng en die noordoostelike binneland. Woensdag 'n paar los reënbuie oor die verre noordoostelike gedeeltes van die KwaZulu-Natalse kuslyn, maar oor die res van die binneland
kan ons sonnige matige weer verwag met aflandige lugvloei wat weer 'n rol gaan speel. Donderdag 'n volgende koue front wat die land nader vanuit die suidwesheid. Hierdie stelsel is nie so goed ontwikkel nie. Wel 'n paar reënbuie wat in die suidweste gaan voorkom, maar soos wat die stelsel ooswaarts beweeg, gaan dit weer vinnig verswak met sonnige toestande oor die res van die binneland. Kom ons kyk na temperature vir Saterdag en Sondag. Jy kan sien matige toestande oor die noordooste van die land. Saterdag, die temperature gaan wel styg Sondag met 'n aflandige lugvloei. Pombela, 'n warm 32 grade, die maksimum wat voorspel word. Ook sonnige toestande oor die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Durban, 'n maksimum van 20 vir Saterdag. Weer eens kan julle sien hoe dinge warmer raak Sondag as gevolg van die aflandige lugvloei. Richards Bay, 'n aangename warm 33 grade. Queenstown wat onder vriespunt gaan draai, Saterdag -1 die minimum wat voorspel word. De Aar sonnig vir Sondag 5 en 18, Port Elizabeth gedeeltelik bewolkte toestande 8 en 23 wat voorspel word. Aanvanklik matig in die Wes-Kaap, Kaapstad 9-19 vir Saterdag, Beaufort Wes wat 'n maksimum van 18 vir Sondag kan verwag. Kyk hoe die temperature daal en natuurlik daai reënbuie soos wat die koue front in beweeg. Meestal sonnige toestande oor Namibië en die Noord-Kaap hierdie naweek, windhoek 3-24 vir Saterdag, Kimberley 6-26 die voorspelling vir Sondag met 'n kans vir reënbuie oor Springbok, 'n koue 12 grade wat voorspel word vir Springbok vir Sondag. Hierna is dit oudergewoonte, tyd vir ekonomiese nuus met ou Dawid. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Wel, om met die regte Russiese manier te begin in die oggend, goeiemôre, Dobroutra. Dit is die regte manier om Russies goeiemôre vir julle te sê. Ek was die afgelope 2 weke in Rusland en weet miskien net so 'n paar dinge oor Rusland wat ek baie interessant gevind het. Deel eerste die nuus wat van Suid-Afrika wat in Rusland aankom, die nuus wat ek daar gesien het, is omtrent alles negatief en is nie net negatief nie, dis baie negatief. Suid-Afrika is nie belangrik vir die Russe nie en alhoewel ons 'n deel is van die sogenaamde BRICS groep van lande, dink ek ons is maar net daarso. Ek weet nie eintlik hoekom ons daar is nie. Hoor dit ook al sy Suid-Afrika is nie baie hoog op die agenda in Rusland nie. Paar baie interessante dinge oor Rusland. Ek dink Rusland is een van daai lande met die ongelooflikste potensiaal in die wêreld. Hulle landboupotensiaal, dink ek daar's geen land in die wêreld wat die landboupotensiaal het wat Rusland het nie. Onthou dis 'n verskriklike groot land. En as jy praat van Rusland, dan praat jy nie net van die steppe en van sneeu en van ys nie. Die suidelike gedeelte van Rusland is besonder vrugbaar om die waarheid te sê. Rusland is vandag die grootste graanuitvoerder in die wêreld. Soos jy hoegenaamd belangstel en betrokke te raak in landbou, Rusland is sonder twyfel een van daai plekke. Mynbou is ook een van daai plekke waar mens kan betrokke raak as jy daai tipe van geneigtheid of agtergrond het. Rusland en Suid-Afrika, daar's 'n paar lande in die wêreld soos Rusland en Suid-Afrika wat die grootste en die rykste minerale neerslae in die wêreld het. En Rusland dink ek is selfs beter daaraan toe as Suid-Afrika. Hulle is veral baie goed daarin toe wanneer dit kom by olie en by gas. So dit is 'n wonderlike bedryf in Rusland. Hulle ekonomie oor die algemeen doen nie te waffers nie, onder andere as gevolg van sanksies wat deur veral Amerika teen die Russe ingestel word. So die Russiese ekonomie doen nie te waffers op hierdie stadium nie. Maar baie belangrike rede hoekom hulle ekonomie ook nie goed doen nie, het dit te doen met demografiese veranderings. Die Russiese bevolking is besig om al kleiner en kleiner te word en die lewensverwagting in Rusland is nogal relatief laag, veral vir mans. En dit het nogal te doen met, soos hulle sê, daai vodka dingetjie. 'N paar een of twee ander goedjies oor Rusland. Hulle infrastruktuur, ek het gesien die afgelope tyd baie infrastrukturele beleggings in Rusland, veral in die groot stede soos in St. Petersburg en Moskou. Die lughawens is heeltemal oorbou, die paaie is nuut gemaak, jy kan selfs Engels lees, dis nie net Cyrillies nie. So is redelik toeganklik vir buitelanders, maar as jy op die platteland kom, dan is dit nog maar steeds relatief agter en alles is net in Russies. As jy nie Russies daar verstaan nie, gaan jy nêrens ter kom nie. En dan 'n laaste ding wat ek dink nodig is om te noem nogal oor Rusland, is die kwaliteit van hulle skole is nie net van die beste in die wêreld nie, dit is soms die heel beste in die wêreld. Dit is nogal een nalatenskap van die kommunisme wat ek dink die Russe op verder voortgebou het en dit is die kwaliteit van onderwys in Rusland is absoluut uitstaande. So as dit is wat jy in jou kop het, Rusland is nogal 'n land wat mens moet dophou. Terug na Jan Harm, my goeie vriend, kan ek sê. Hy het die land op. Northmec, die oudste en grootste maatskappy van sy soort in Suid-Afrika, verskaf toerusting en masjinerie aan die landboubedryf sedert 1869. Ontbytsaak is 'n landbounuus aan die gebring deur Veeplaas. In vandag se landbounuus, voedselprysindeks neem af, globale produksie kan voedselpryse steun. Damvlakke in Wes-Kaap neem toe en landbou-indiensneming lyk positief.
Volgens die nuutste inligting het die Voedsel- en Landbouorganisasie se voedselprysindeks in Junie vanjaar ongeveer 173,7 indekspunte bereik. Dit is 1,3% minder as in Mei maand en 'n persentasiepunt minder as dieselfde tyd verlede jaar. Dan sê die Agbiz-ekonoom Wandile Siglobo dat die voedselprystendens moontlik vir die res van die jaar kan voortduur. Globale landbouproduksieberamings vir 2018 en 2019 is blykbaar redelik optimisties met mielies, sojabone en rys wat van die voorste bydraers is tot die verwagte groot globale produksie. Dit word ondersteun deur vooruitsigte van goeie oeste in dele van Brasilië, Argentinië, China en Oekraïne. Volgens die Departement van Water en Sanitasie se nuutste syfers is damvlakke in die Oos-Kaap nou op 62,5%. Die Noord-Kaapse damme staan op 89,6%. In die Wes-Kaap lyk toestande ook heelwat beter, met damvlakke op 50,6% in vergelyking met verlede jaar se 26,7%. Volgens die kwartaallikse arbeidsmagopname deur Statistiek Suid-Afrika het landbou in diensneming in die tweede kwartaal van die jaar met 'n persentasiepunt tot 843.000 toegeneem. Dit is as gevolg van verhoogde indiensneming in die Wes-Kaap, Oos-Kaap, Noord-Kaap en Limpopo. Volgende gesels Dawie met Andries Cornelissen, redakteur van Newsnight, oor die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Nofmek, die staal in jou strategie. Trotse borg van ontbytsake se landbounuus. Ons nuusman van die week is Andries Cornelissen. Andries, goeiemôre. Môre, Dawie. En lekker om met jou te gesels vir. Altyd lekker om hier te wees. En dit lyk my so eweskielik asof Suid-Afrika weer die keer op die voorblaaie internasionaal is. En dit is nie 'n goeie nuus storie nie. Ja, ek dink dis die Wall Street Journal het 'n interessante meningsstuk gehad, waarin hulle sê dat Suid-Afrika het weer 'n verligte president soos Nelson Mandela nodig. En ek dink dit moet nogal 'n klap in die gesig wees vir iemand soos Cyril Ramaphosa, ja. Wat hulle sê is na Nelson Mandela het ons net presidente gehad wat in basies maaksels is of namaaksels is van Robert Mugabe van Zimbabwe. Mm-hmm. Dit hou verband met die grondkwessie. Ja. Jy weet, ons het nou gesien die president het sy uitsprake gemaak, 'n laat aan TV boodskap. Daar's baie onsekerheid oor weet presies waarheen ons op pad is met hierdie ding. Mm. En ek dink die onbedoelde gevolge is waaroor dit gaan. Ons het reeds op die platteland gesien waar daar eweskielik mense opdaag en dan begin hulle erwe uitkamp. Jy weet, so, dit maak nie saak wat se prosedure en prosesse jy sê jy gaan volg en die wet gaan geld en sulke goed nie. Dit is totdat jy daai grondeienaar is waar 1000 mense opdaag en begin om erwe uit te kamp. Ja. Dan verstaan jy waaroor dit gaan. Daar's twee goed wat vir my belangrik is. Die ene te doen met daai artikel oor David Mabuza, ons vise-president. Ja. En wat die president daaraan gaan doen, gaan hy dit net ignoreer. En in die tweede vraag wat ook verband hou met die president en dit is hoekom hierdie laat nag aankondiging? Hoekom? Wat is die rede daarvoor? Wat staan agter dit? 'N Mens voel half dat hy half in 'n polities onsekere posisie is. Ja, en of hy onseker is. Ja, dat 'n mens voel half weet dat hy moet opdragte vat van die Nasionale Uitvoerende Komitee, dat hy moet hierdie toespraak lewer. Jy weet, hy het nie na 'n baie gelukkige man gelyk in die uitsending nie. Nee. Jy weet, en dan Mabuza, onthou dit was die politieke skikking wat gemaak is met die ANC-konferensie. So, hy's tussen die duiwel en die diep blou see. Nee, maar weet jy, die argument word baie keer gemaak om jou braaivleis vuur. Daar word gesê, moenie worry nie. Cyril CR, hy sal die regte dinge doen. Hy sê te gunste van die en daai en sis en so. En hy doen dit maar net omdat die magte konsolideer, dan sal hy dit anders doen. Maar dis nie vir my 'n geldige punt nie. Want hy is besig om na sy eie belange om te sien, na sy party se belange en hy vergeet van die land. So ek is bevrees, dis nie 'n goeie argument vir my nie. Die probleem is, jy moet die onderskeid tref tussen CR en die ANC. Hmm. En die probleem is die ANC is in beheer. Ek is nog nie oortuig dat CR is in beheer nie. Daai tipe van onsekerheid gaan ons sien tot en met volgende jaar se verkiesing. Weet, wanneer hy die werklike mandaat het, dan dink ek gaan ons hom in 'n sterker posisie sien. Die probleem is, die vraag is daar, wie het ons die tyd? Weet, ons sien die werksverliese, ons sien werkloosheid, ons sien die grondkwessie, wie die goed is besig om op te stapel. En het ons werklik die tyd tussen nou en die verkiesing volgende jaar om te sit en ons vingers te draai? Jy gebruik presies dieselfde argumente. Wag 'n bietjie, laat hy net sy mag konsolideer dan gaan dinge anders. Nee, ek hou glad nie van daai argument nie. Nee, maar ek hoor die argument, ja. Maar ek hou nie van die argument nie, want die ding is dat ek verwag van my president om in beheer te wees. Ja, en intussen doen hy sekere goeders wat sekerlik nie die regte goeders is nie. Hy het dit op die tafel gesit dat die Reserwebank genasionaliseer moet word weer 'n keer. Dit was nie nodig geweest nie. Hy kon dit net geïgnoreer. Wat se verskil maak dit werklik, verstaan jy, Dawie, aan die voedselvlak? Dis 'n intellektuele debat. Weet, met ander woorde, in die intellektuele tipe van veld maak hy vordering.
Maar in die brood en botter kwesties, daar waar het gaan oor die ekonomie, daar waar het gaan oor die werkloosheid, wat precies sien ons die impak daar? Weet, ons sien die werkloosheidscijfer is nog steeds bezig om te groei. Ja. Ons sien 13.000 werksgeleenthede wat ons gaan verloor by Impala Platinum. Wat is die antwoord van die vakbonde daarop? Hulle gaan staak. So die ding is, jy weet, ons kan nie werksverlies een keer deur te staak. Anders Cornelis, ons nuusman van die week, baie dankie dat jy weer een keer by ons vanoggend 'n draai gemaak het. Ek is bevrees, soos ek die dinge sien, lyk dit vir my ons het 'n president met voete van klei. Willem Son is volgende aan die beurt en daarna Jan Harm met 'n bietjie sport. Nou ja, verlede week het ons begin met François Lombard se story dat wyn maak en die regte beleggings maak maar een en dieselfde ding is. Julle sal onthou om 'n goeie wyn te maak is eintlik 'n komplekse proses en dit is presies dieselfde met 'n fondsbestuurder wat die regte portefeuilles baie noukeurig oor tyd vir jou moet saamstel. Beide vat tyd en vergkundigheid, maar die heel belangrikste faktor om uiteindelik 'n goeie wyn te kan geniet of die vrugte te kan pluk van 'n goeie belegging is jou geduld en geloof in die proses en metodiek wat beide die wynmaker en die portefeuljebestuurder gebruik. Baie wynkonnoisseurs sal jou tot in die fynste besonderhede kan vertel watter wynmaker beskik oor die vermoë en talent om 'n wêreldklas Pinot Noir of Tinta Barocco en Torriga Nasional versnit te kan maak en hoeveel jaar jy eintlik moet wag voor jy hom kan drink. Maar hoeveel kan in dieselfde detail uitbrei oor sy of haar beleggingsportefeulje en hulle kundig is. Ek het al met honderde mense gepraat wat miljoene belê het, maar nie 'n klou het met wie of sy haar portefeuilles is en hoe hulle dit bestuur nie. En ons noem dit institusionele risiko. Jy moet weet aan wie jy jou geld toe vertrou en jy moet weet wie en hoe jou geld belê en bestuur gaan word. En soos verlede week genoem, is daar 'n legio van goed wat 'n goeie wyn net soos 'n goeie belegging kan beïnvloed. Maar as die grondbeginsels reg is, byvoorbeeld as die druiwestokke in die regte grond geplant is of die beleggingsbestuurder die regte beginsels volg, Franso praat van die Franse grond as terroir. As dit reg is, dan is daar so 'n bietjie je ne sais quoi wat 'n goeie wyn of 'n goeie belegging net meer uitsonderlik kan maak. Nou as jy meer wil weet wat hierdie je ne sais quoi is, moenie volgende week se storie mis nie. First Choice se Velvet Desserts is te kry in 4 geure. Eet dit net so, klits dit tot 'n mousse of vries dit vir roomys. Dit bly heerlik. Besoek Jan Harmsgat in die Weskaap vir kwaliteit enkelblokwyne, soos die JAG Pinotage, sowel as hulle 100% granaatsap en heuning. Onthou nou, daar is die Jan Harmsgat in sy agterplaas in Cullinan en hierdie is die baie mooi gasteplaas in Swellendam wat ook 'n wynplaas is. Nou hulle JHG Jan Harmsgat se Pinotage is 'n baie ontwikkelde Pinotage met mooi ontwikkelde tannine en sagte geure van glo dit of nie piesang en kersie wat jy daarby kry. So 'n mens sal lekker vleis daarby kan sit met soeter geure. En daaroor gaan ek ook van hulle granaatsap gebruik en hulle heuning wat hulle vir my saamgestuur het wat van die granaatblomme gemaak is. David nou net hier heuning geproe en ons regisseur ook en hulle almal gaan net soos wow. Dit is regtig blomgeure en heerlike rou heuning. Geen byvoegings nie, fantastiese plaasheuning. Nou ek is besig. Kamera, kan jy hier na toe kom? Ek kook 'n stroopie van die sap. Ek het die sap, jy sal sien dis nie 'n helder sap nie, hy's ongefiltreer. Ek hoop nie dis te hoog gehou nie. Net ingegooi in hierdie kastrolletjie van my so halfpad vol en so 'n eetlepel van die heuning bygesit en stadig begin kook. En wanneer die borreltjies begin stadiger breek, dan weet jy kom nou na 'n stroopie toe. So ek wil net vir later 'n stroopie hê wat ons bo oor ons pizza gaan gooi. Boop my pizza wat ek vandag gaan bak, gaan ek met 'n picanha. Dis die boonste laag van die rump of die sirloin. Dis nou hierdie een is 'n vark ene wat hulle so sny en dan kan jy hom soos 'n roosterstukkie gebruik. Ek het sy vel afgesny want hom wil ek krakerig maak en fyn kap vir 'n strooisel. Ons gaan kyk of dit werk en hierdie picanha gaan ek vinnig in 'n pan rooster in suurlemoen, druiwepitolie vergeur en dan in die oond klaar maak. So ons gaan nou eers nog verder terwyl Eloise met Nico Panaggio gesels, die aanbieder van Survivor South Africa. Nico, ek gaan sommer by jou afskop, weet jy, ek wil net vir jou dankie sê jy kom kuier dit. Ons het hierdie moedersdag
Vrouwendag maand afgeskop met 'n ander uitsonderlike man en hier sit jy ook. Ek is bitter bly dat mans soos jy bestaan. Dink jy jy's aantreklik? Wow, eerstens dankie vir die mooi woorde en tweedens en ek dink nie dis 'n antwoord wat 'n mens ooit moet gee vir daai vraag. Dis soos as jy vet of yeah, of lyk ek vet in hierdie It's just not something you answer. Maar dankie vir jou mooi woorde. Dit is vir my baie lekker om hier te kuier. Ek dink is baie belangrik om en ek dink is die stock standard antwoord om goed na jouself te kyk om te probeer soveel as wat moontlik is. Maar ek dink ons almal kyk in die spieël en wonder ek wens ek kan dit of daai verander. So Oké, okay, nou fyn. Wat sal jy verander? Gaan jy nie vertel nie. Ag nee, kom maar, moenie so. As ek vir jou sou sê, dan gaan almal vir die res van my lewe daarna kyk. Oh, nee, dis waar. Dalk mag wees so. So jy's aanbieder, akteur, meeste mense kan jou onthou van George Kiriakis. Dit voel seker soos 'n ander leeftyd. Ek het nou al hard probeer om daai naam te skud en ek het dit reg gekry tot vandag. So jammer, ek bring jou verlede terug. Dis mos my ou verlede is. Daai karakter en jy is 'n man in jou eie reg. Hoe het jy oor die jare die bal aan die rol gehou? Want meeste mense voel as hulle iets so groot agterlaat, wat doen jy dan volgende? Weet jy, 'n sewende laan was my ongelooflike sterk fondasie om te gebruik om op te groei. En dit is vir my, ek sal altyd dankbaar wees daarvoor. Dis hoekom ek daai naam maar nog steeds ek antwoord nog steeds op George. Maar weet jy wat, ek sê altyd God is my agent. God is die een wat vir my die werk inbring en hy is ook die een wat die werk terughou. So, dis baie keer moeilik om dit te aanvaar. En baie keer is dit as al goed wat 'n mens regtig met 'n seer hart wil hê. En dan gebeur dit nie en dan verstaan jy dit is dis hoe dit moet wees. Maar ek sê altyd hy is my agent so hy kyk mooi na my en baie keer laat hy my deur die moeilike tye loop sodat ek meer dankbaar is vir die dinge, vir die goeie dinge en die wanneer hulle kom. Wel, persoonlik gesproke, jy het my deur 'n baie moeilike tyd gehelp deur die man van God te wees en jy het wat my bybly is die absolute beginselwyse en vaste wyse waarop jy jou lewe lei. Dit het my nou nog bygebly as jare later. Hoe kry jy dit reg om daai Nico lewend te hou in 'n bedryf wat jou van alle kante af aanval? Ek dink nie ek doen altyd nie. Ek dink ons probeer, ons streef daarvoor, maar dit is ongelooflik moeilik. Soos ek sê, weet jy wat, om na 'n paar amper 'n paar dekades in die bedryf om te leer vir wat jy nee wil sê. Dit raak eintlik maklik. Maar daar's alles is there's consequences to every choice you make. En partykeer is dit moeilik om te aanvaar jy sê nee gesê vir daai ding en die persoon wat ja gesê het, kyk waar's hulle en kyk waar's jy en maar dan na ruk daarna kom jy agter maar dis eintlik waar jy moes wees en dan begin jy vertroue opbou en jy begin makliker nee sê want jy weet jy mag miskien 5 jaar, miskien 10 jaar, miskien langer vat, maar jy weet jy's op die regte paadjie. Maar dit is baie moeilik. Dit is baie moeilik om in die kort termyn te aanvaar dis hoe dit moet wees. Sjoe, hoor jy, in die kort termyn ons gaan aangaan na ander goedetjies. Ek gaan later weer met jou gesels. Daar's soveel wat ek jou wil vra, maar hou vas, ons kom hopelik by 'n paar van hy goedetjies uit. Eers tyd vir JJ van Rensburg van Garden World se waardevolle tuinraad en ons vind ook uit wat die Waterwise handelsmerk beteken. Daarna gesels ek met die mense van Jorba Organics. By Garden World langs Beiersnodie en Mildestrift staan JJ van Rensburg en sy span weer reg met allerhande wenke en produkte. Vier fantastiese insekdoders in die Makro Home & Garden reeks staan hier reg voor my. Koinor is 'n baie belangrike, baie bekende ene wat 'n mens sistemies kan gebruik in daai hoë bome en dit hou 'n hele seisoen lank. So jy benat die boom, hy word deur hom geabsorbeer en hy word deur die boom van binne af versprei. Plantkeer kan weer gespuit word en hy is ook sistemies en dit het 'n baie vinnige werking. Hy's kontak en sistemies en dit word baie keer gemeng met jou SKEK oil wat weer werk teen jou dopluise. Hy het 'n fungusdoder in hom, so hy werk teen die poeieragtige meeldou en ook 'n benatter. Maar die een waaroor ek eintlik vandag wil praat is Servus. En Servus is nou net geregistreer teen vrugtevlee. So hy dek nie net al jou insekte op jou eetbare gewasse, op jou groentes en jou vrugtebome nie, maar teen vrugtevlee is hy fantasties. So as jy sien daar's enigstens enige vrugtevlee wat begin by jou vrugtebome, kyk uit vir jou Servus. Jy spuit hom so om en by 3 keer 'n jaar en hy kan voorkomend en behandelend gebruik word. Al ooit gewonder hoekom Garden World se plante so gesond is? Die regte plantvoeding is die geheim. Hier kan jy sien is 'n lewende bewys dat dit werk wel om jou plante te voer. En Just Organic se organiese bemestingstof het hier die ding gedoen. Ek vir jou sê, is ongelooflik lekker om te sien hoe die plante net floreer as hulle daarmee gevoer word. Een van die redes hoekom Just Organic so bekend is, is as gevolg van hulle premium potting soil. Hier kan jy hom hier agter my sien.
Hier is hy in die plante hier voor my gebruik. Jy kan hom gebruik op jou groentes, jy kan hom gebruik op jou suurplante in enigiets. En is 'n baie goeie potgrond. Hoekom? Want hy hou water terug. 50% water word teruggehou deur die veen. Hy het sy organiese bemesting in hom en as daar grond in hom, die regte vermenging om jou optimum groei te gee. By Garden World is Just Organic se potgrond nou beskikbaar teen R99 vir 3 sakke. Die bemestingstof is slegs R149 vir 20 kg. Nou meer oor die Waterwise handelsmerk. Waterwise is Rand Water's environmental brand. We have been going for over 22 years promoting the wise and sustainable use of water. Many of us would not realize the value of water until it's too late and there isn't any left in our taps. Look around. Water is life. Without water, we would not be able to sit in a garden and take in all the sights and sounds. Let us appreciate water for the goodness that it brings. Let us not waste it. We can start by fixing a leaking tap, by taking shorter showers, and by redesigning your garden so that it saves water. Remember, every drop is life. Save yours. Be Waterwise. Nog van ons spesiale aanbiedinge wat nou gedurende die lentefees op promosie is tot en met die 2 September is die volgende. Premium potgrond, 3 sakke vir slegs R99. Jy spaar R40. Beenmeel, 2 kg teen slegs R30. Jy spaar R20 op 'n sak. En dan die laaste een is 'n algemene voeding, Wonder Color Burst, 500 ml, R80 stuk. Jy spaar R60. Nou aan tot en met die 2 September. Moenie hierdie geleentheid misloop om Garden World se lentefees te besoek nie. Aan tot en met die 2 September. 17 verskillende skoutuine, 6 tuine deur die oë van 'n kind, blommerangskikkings deur Interflora en ons hoofuitstalling wat 4 streke in Suid-Afrika uitbeeld. Pragtig om te sien, nou aan tot en met die 2 September. Volgende op ons kalender is ons Clivia skou, die 8ste en die 9de September hier by Garden World. Meer as 10,000 verskillende klivia's in blom en te koop hier by ons. Kom kuier vir ons. Ek gesels nou met Carla Ashton en Werner Otto van Joba Organics. Carla, ek gaan sommer by jou afskop. Kan jy ons kykers asseblief 'n oorsig gee oor Joba Organics en wat dit so spesiaal maak? Joba Organics is een van die eerste en enigste plaaslikste organiese produk wat hierso in Suid-Afrika gemaak word. Ons gebruik wild harvested produkte en as julle kan hierso sien, jy weet, dis alles natuurlik, is 100% organic en dit word in Natal en die Middellande gemaak en ons wortels is stewig in Suid-Afrika. Wie kan hierdie produkte gebruik? Ons het 2 produkte lyne, ons het vir babas en vir families. En dis ook bekostigbaar, die produk itself ruik lekker, dis met vrugte ingefuse, so daai luxe kom deur met die program, met die actual produk ook. Ja, wonderlik. Verder by jou nou, wat maak dit so belangrik om trots organies te wees? Man, ons glo mense verdien om te weet wat op hulle vel kom. Hulle moet ook weet die tipe bestanddele wat ons in produkte het. Weet, ek het onlangs pa geword. En, baie geluk. Dankie. En ek voel soos enige nuwe ouer, ons wil weet dat die produk wat ons op ons kinders se vel sit veilig is. So verskoon my, ons maak staat op natuur. Ons sit nie vreeslike vertroue in chemikalieë nie. So weet ons gebruik slegs 100% organiese bestanddele. So dit gee ons die geleentheid om die beste organiese produk in die mark te sit. Mm. Wat is die aktiewe bestanddele in die Joba produkreeks? Ons gebruik grimmetatpoeier, Kigalia olie, my gunsteling Kalahari wat is die ding so lekker? Melon, ja. Ja, spanspek. Spanspek. So wat Carla vroeër genoem het, die reuk kom deur in ons produk. En ja, ek dink ons maak staat op wetenskaplike formulasies om die sterkte van die produk 3 tot 5 keer sterker te maak. So ja, dit gee die verbruikers die peace of mind, ek dink. Ja. Ja, die produk is goed. Is sterk. So Carla, hy noem nou Kalahari spanspek, dit klink alles so eksoties. Kan jy definitief dit ruik en hoe voel hierdie produkte aan? Ons het regtig hard gewerk om hierdie produk leks, dik en nie afgewater te maak nie. dit voel leks, dit
die reek is daar so, dit wat alles met die leaks het inkom, maar in sende dit is ook bekostigbaar. Je weet, mense deesdae is baie tight met hulle pockets en ons het gemaak dat dit affordable is deeruit. Vooral vir mense wat na hulle kleintjies wil kyk en die beste vir hulle kinders ook wil gee. So, van watter ouderdom af kan die baba reeks gebruik word? Natuurlik dan van geboorte af. Vandag een af. Reg deur, dan kan jy na die familie range toe gaan. Ons het facial cleansers, ons het rome vir die gesig, ons het familie handwash, die reeks span vir die hele familie. Natuurlik bitter belangrik vir ons kykers, waar kan hulle hierdie produkte in die hande kry? By alle Dis-Chem, Wellness Warehouse, Faithful to Nature en dan ons webwerf ook joba.com kan jy online al jou goeders koop. So julle is nog vols af hier ook vir al vir nuwe mamas en papas wat ja, nie in die huis kom nie. Absoluut. En so kortliks ons is amper klaar maar vir die babareeks. Ek het ook 'n jong kind in die huis. Is daar enigiets van die boutjie room of ja, ons het boutjie room, ons het poeier, ons het die lotion, ons het body butter, ons het baba olies. Alles, dat is ook, dit kan in die oog kom, dit gaan nie brand nie, dit kan in die vel kom, mond kom, dit is heeltemal organies. Genade, wat een vreugde en trots het Afrikaans. Trots het Afrikaans in die Middelland in Afrika gemaakt in Keizerin. Nee, kijk, ek is bitter, maar jylle was vir oogend hier, vir al die nieuwmas, weer eens baie geluk, en ek hoor, jy het ook een jong babiekie in huis, so jylle gebruik natuurlijk hierdie. Net Joba in ons huis, ja. Wonderlik, ek is blij jylle twee was hier, Carla en Werner, en baie sterkte met Joba, en ek hoop ons kijkers maak hy website besig. Afleverings. Dankie vir die besigheid. Dankie. Hierna gesels Jan Harm met Erik Venter oor sy volgende sakefokus. Hardloop, waar elke stoel jou pas. En onthou, ons is nou 'n Ticket Pro. Hardloop, 2 tot 7 Oktober. Equestra Flexi Fleet is die trotse borg van ontbytsake se motors. Hulle laat die wiele rol. Waar ook al ons gaan. Ons projekbestuurders gaan waar het bezig is en die volgende area waar Erik Venter gaan, een van ons hardwerkende projekbestuurders, is een bezige plek. Erik, baie welkom. Baie dankie. Vertel ons, want ek weet ek ry baie daar voorbij en mens kan sien dinge is aan die werkskaf daar. Ja, Harm, ek gaan so 'n bietjie na Witbank en Middelburg toe. Jy weet, jy het laatste sê, jy kon avonds aan die Hofse wêreld af. Nou, ek was op laerskool in Witbank gewees en ek het besluit ek wil so 'n bietjie weer daar gaan kyk. Hoe lyk die besighede in Witbank en in Middelburg? Mens kan sien, is baie besig daar, ons ry altyd daar voorbij as ons na die Wildtuin toe gaan. Voel jy dat besighede voordeel kan trek uit die blootstelling wat hulle kry op ontbytsake? As jy so dan kyk dat ontbytsake seker al 18 jaar lank op die kassie, dan moet daar voordeel vir die besighede wees om bly terug te kom na ontbytsake toe. So die rede van ons sukses is as gevolg van die besighede wat terugkom en blootstelling kry op ontbytsake. So dit is my gevoel dat daar is wesentlike voordeel. Ook natuurlik as jy na die testimonials kyk van die besighede wat al reeds op ontbytsake was, dan kan ek sê ja nee, daar is wesentlike voordele vir besigheid. Die hele Suid-Afrika en Namibia wat dan saterdagoggend en ook deur die week daarna kyk. Wanneer gaan die sakefokus uitgesaai word? Die sakefokus gaan so in die middel van Oktober hier by die 20ste uitgesaai word. So dis nou al die regte tyd om jou voetwerk reg te kry vir daardie uitsending. Uitstekend. Dankie dat jy weer saam met ons gekuier het in die ateljee. Erik, kontak vir Erik so vinnig as wat jy kan as jy besigheid het in Middelburg en Witbank. Die man is vinnig glo my, die programme raak baie vinnig vol. Dit kom wys jy vir ons en die hele Suid-Afrika en Namibia wat jy doen. Ons kyk nou na die kalender en daarna die boekfokus. Die Klippie Geesfees vind plaas van 24 tot 26 Augustus by die NG Klipkerk in Lichtenburg, rig navraag aan Rico. 'N wonderlike fees word gehou van 24 Augustus tot 2 September by die NG Gemeente Wonderpark. En dan is daar ook die Hoërskool Brandwag se matriekreünie vir hulle klas van 1968 op 13 Oktober in Benoni. Die kontakpersoon is Letty. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Baie welkom by Lees en Geniet en ek het vandag hierdie boek How to Get a SARS Refund geskryf deur Daniel Baines. Nou ja, ek dink nie die titel van die boek verduidelik precies waaroor dit alles gaan, so al wat ek kan byvoeg is dat dit nou belastingseisoen is, so baie van julle krap seker kop oor hoe om die minste moontlike belasting wettig natuurlik te betaal. Jy kan beslis al die antwoorde in hierdie boek kry. Alles is hier so, en wat ek sommer vir mense ook aanbeveel.
Dit is belangrijk dat elke ou sy belasting betaal. Maar het is meer belangrijk dat niemand te veel belasting betaalt. Dus kom ik van jou. Ik heb vandaag hierdie boek Dankie Generaal geskryf door Nico Moeman. Hierdie prachtige kleerboek bevat meer dan 100 rare foto's uit die Anglo-Boereoorlog, waarop Nico die afgelopen paar jaar in zijn speertochten als leke historicus afgekomen het. Die foto's bieden een intieme blik op boerenkrijgers en Britse soldaten en bevat detail oor praktische werkelijkheden van die oorlog. Tussendeer vertel Nico die verhalen van zijn ontdekkingstochten oor die jaren, van die dagboek van een boerenkrijgsgevangene wat op het DBV Vulleshoop gevind is, tot die oorlogsslagveld wat hij herontdek het. Geschiedenisliefhebbers sal mal wees oor hierdie boek. Ek moet net een ding vir jou sê, daai boek gaan jy nie leen nie hoor, want as jy hom leen, gaan ons hom nie terugkry nie. Ek weet jy is mal oor geschiedenis. Hierdie is, en jy kan sien jong, die manne, een ding wat ek net moet sê is, ek weet het was een moeilike tyd, maar die manne lyk, dit is baie mooie foto's, maar jy kan sien het was een harde tyd geweest. Ja, dit is ons type ouwens, kan die mens sien. Hierna is het Kieberklets. Ontbijtsake se webwerf wil jou leven makkelijker maken. Daarom is die contactbesonderhede van al ons programdeelnemers wat wekeliks op Ontbijtsake te zien is, ook beskikbaar op ons webwerf. Klik net op Sakefokus. Tijd voor een vinnige kuberklets vandaag. Zo'n rukkie geleden het Renet met een lekker pizza steen in die kombuis gewerkt. Toevallig vandaag weer. En alleen Rickert wil weet waar zij dit gekry het. Alleen dit is van Miele. En die goede nieuws is, net die nagee ons daarvan weg. So kry so lank een skryfding by der hand. En onthou, gaan like ons Facebook bladsy en gesels met ons. Het is lekker om van julle te hoor. Ontbijtsake projectbestuurder Erik Venter wil een sakefokus in die omgeving van Middelburg en Witbank in Mpumalanga doen. So as jy een besigheid daar het, skakel vir Erik en kom wys ons wat jy doen. Dit wordt uitgesaai op 20 Oktober. Soos ek so pas gesê het, gee ons 3 van die Miele pizza stene van by die R4000 weg. Hierdie stene sal enige pizza, brood of rolletjies wat daarop gebak word, laat smaak asof het in een authentieke steenoond gebak is. Om in te skryf, sms jou naam, adres en die woord Miele na 34084 en miskien is jy gelukkig. Die sluitingsdatum is donderdag 16 Augustus. Hey, ek is nog nie redige bakker, maar so ding sal nog als heerlijke meikombuisie. Nou, verlede week het ons die Diemersfontein Pinotage on Tap kaartjes weggegee en die wenners vir hierdie kaartjes in Johannesburg is Hazel Strydom en Mandy Kater. Julle moet dit baie geniet hoor. Die wenners wat na die Kaapse Pinotage on Tap geleentheid kan gaan is Joan van Eden en Giel Marie. En die kaartjes vir Clarence wenners is Marike Pieters en Leandrie Bester. Baie geluk aan julle. Terug naar Renet en die kombuis en sy wys juist hoekom jylle moet inskryf vir die lekker pizza steen. Seed oil met sy hoë rookpunt is die ideale olie vir panbraai. Seed oil, enige dis, enige tyd. Besoek Jan Harmsgat in die Weskaap vir kwaliteit enkelblokwyne, soos die JAG Pinotage, sowel as hulle 100% granaatsap en heuning. Ja, die wonder van die pizza steen is dat hy so lekker zwaar is. Maar kyk, hulle gee allerhande goed by. Hier is jou spatel waarmee jy jou pizza gaan insit en weer gaan uithaal. Nou, ek het nou gedink, hier is een baie lekker huisvrou wapen. As jy nie te kwaad is, dan vat jy die een. En as jy nou baie kwaader is, dan vat jy die een. En as jy nou regtig kwaad is, dan vat jy die pizza steen self. Want hy is lekker hewig in gewig. Ze staan maar achter die deur en wag hom in. Ek speel sommer. Ons is mos lief vir hulle. Ek het sommer vir die pizza vandag een smeer gekook met een bietjie tomatie puree en een tomatie pasta. En daarby het ek ingesit een lepel van hierdie heuning in plaas van suiker. En so bietjie basiliekruid pesto en sout. En dit het ek net na dik pasta toe afgekook. En dit gaan ek dan smeer op my dun gerolde pizza, want ek gaan nie vandag regtig pizza maak nie. Ek wil kyk hoe naby kan ek kom aan daai flamkoegen wat hulle by die markies verkoop. Dun krakerige pizza deegie, so min as moontlik van die meel wat ons hier regtig mag eet. Nee nie, mag ons nie, maar in elk geval. Ek gaan nog vars mozzarella kaas daarby sit, vye wat so heerlik per haar heuning gaan wees. En dan
het my man my verras met hierdie eierkies. Dit is pullets. In Engels is hulle pullets en dit is die eerste eierkie wat die hoender lê voor sy 1 jaar oud is. En hulle is baie geconcentreerd. Kyk net die grootte hiervan, maar dit is 'n regte eier met alles in wat hy moet in hê en is eintlik nog gesond want die hoender, dis nog baie die essensiële is nog alles in hierdie eier. So Jamie Oliver maak 'n groot ophef daarvan in Engeland en ek het gedoog, hoekom kan ek nie ook nie? Ek gaan hulle kook en dan kyk ons of ons ons pizzas daarmee kan mooi maak. So kom ons gaan eers met die program aan terwyl ek al hierdie werk moet doen. Gesels nou verder met Nico. So Nico, jy is getrouwd met 'n beeldskone vrou en natuurlik die twee prachtigste poppies in die huis. Dis vrouwemand. As man in Suid-Afrika, hoe help jy hulle om beskerm te wees en hulle self te beskerm? Jo, jy vra interessante vrae en elke een begin met die selle, hoe sal ek sê, benadering is... nie 'n dag gaan verby, laat ek nie oor hulle bid nie, eerlik waar. Fisies, psigies en spirituele beskerming teen die wêreld en teen wat aangaan. En die meisies in my huis en my vroukie is, hulle het krag oor. Jy die jackpot geslaan hoor. Ek die jackpot geslaan hoor. En ons leer vir al ons kiddies van the spirit not of fear, but of power and love and a sound mind. Ek leer vir hulle hoeveel krag hulle het. En ek dink dit is die enigste, ek en Chris het baie daaroor geworstel oor, hoe beskerm ons hulle? Ons weet nie eens wat kom nie, ons weet nie wat nie. Tussen ons leer hulle soveel as wat ons kan van die Here en dan sal hy daai werk doen. En ons leer vir hulle wysheid. Ons elke dag sê ons vir hulle wysheid, wysheid, wysheid. Die verskil is slimheid en wysheid daar's 'n groot verskil. Slimheid kan enigiemand hê, wysheid is hoe om dit toe te pas. So nou, wat gebeur as hulle vir jou op die TV sien? Kyk, mag hulle na jou programma kyk. Meeste van wat ek doen, ja, en dis wat ek probeer doen het in my lewe, is goed maak wat kinders kan kyk. En natuurlijk is daar een of twee goedjies wat hulle moet vermy vir 'n rukkie, maar as hulle eendag kan kyk. Weet jy, vir hulle het dit so organies gebeur, dat hulle, jy weet nou, elke keer as iemand stop en sê, kan hulle gaan foto neem, as hulle na die tyd sê, hoekom wil die mense een foto van jou? En dan sê, ach, die is maar net, jy weet, maar hulle begin achterkom, want hulle is groot Survivor fans. So hulle het nou begin klik, jy is the boss of Survivor. So nou verduidelik ons vir hulle, want ons kyk ook die Amerikaanse reeks met Jeff Probst. So toe hulle nou begin klik, ons maaikies kyk ook en hulle sien jou op oor en dis hoekom, okay, nou maak het sin. Jy het ook vir jare, jy doen nog steeds wanneer jy sekere kans kry, hoofrolle in flicks vir al die romantiese held. Dit is natuurlijk een natuurlijke rol vir jou, maar wat een rol wil jy bittergraag nog die tanden inslaan? Weet jy, ek dink romantisch is baie lekker, vooral met komedie, dis een lekker genre om te speel. Ja, Semi-Soet was, sjoe, jy was uitsonderig daarin. Vreselijk dankie. Dit is altyd baie lekker en ek wil sê, dit kom natuurlijk, komedie kom natuurlijk. Ek hou van drama en ek hou van daai, want die mens gaan, jy moet diep gaan soek vir daai karakters. En wanneer jy hulle kry, is dit een uitlating van goed wat in meeste mense vast sit. So, jy krijg die plezier van om die karakter uit te beeld op skerm en die emoties te voel en reg in hulle jouself in te leef. En is altyd vir my een ongelooflike lekker release om drama te doen. So enige lekker drama rol met een goeie arc, met een redemption aan die kant. Jy weet, ek hou nie van die gratuitous rolle waar die slechte ou sleg is en hy eindig op sleg en hy wen as die slechte ou nie. Hy kan sleg wees, maar hy moet leer, is die manier om jou leven te leef nie. So, en een riller. En dan wil ek ook saam met Will Smith action comedy doen. Natuurlijk. Nee, ek sien het. Ek sien het van jou lippe na Godse oor. Dit was my bitter lekker met jou te keier. Ek wens ons het meer tyd gehad, maar ek los jou in die bekwame hande van ons Russische collega. Well, actually, hy is Afrikaans, maar hy is lekker, ons gaan nou lekker kus saam kook. Ja, precies. Lekker keer. Geniet die rest van die program en baie, baie sterkte met alles wat jy doen in Survivor enzovoort. Vreselijk dankie, Louise. Baie, baie dankie. Hierna begin en daarom met vandagse sake fokus.
Ontbijtsake biedt uitstekende bemarkingsgeleenthede aan klein en medium bezighede. Contact ons kantoor voor een quotatie en kom wijs voor de rest van die land wat jouw bezigheid doen. Welkom bij die Sakefokus waar ons vandaag in die omgeving van die ou Wes-Transvaal kuier. Dit sluit dorpe soos Potchefstroom, Klerksdorp en Wolmaranstad in en is beslis een besondere area van ons land. Ons kyk nou hoe dit in daardie omgeving lyk, as ook na twee besighede, een in Potch en een in Hartbeesfontein, net een enkie verder. Volgens die digteres Elisabeth Eybers beskik die ou Wes-Transvaal oor die vrede van volleinding. Uitgestrekte vlaktes en eilbegroeide bosveld kenmerk inderdaad Noordwes-provinsie, maar as ook golvende landerijen en luxe oorde. Die provinciale hoofstad is Mahikeng en ander belangrike plekke sluit Potchefstroom, Ottosdal, Klerksdorp, Lichtenburg en Vryburg in. Meer as 90% van Suid-Afrika'se platinum word daar ontgin en Noordwes lever ook goud, graniet, marmer en diamante. Skaap- en beesboerderij vind in die weste en noorde plaas, terwyl die suide en ooste bekend staan vir mielie, sonneblom, katoen en tabakproduksie. Die Molopo en Madikwe wildreservate tel onder Noordwes se gewilde toeristebestemmings. Moredou Interiors het vroeg in 1960 ontstaan as 'n familiebesigheid deur die Burger pa en seun span. Intussen het die derde geslag Burger seun die bestuur van Moredou oorgeneem. Die produkreeks is dramatisch uitgebrei en die kliëntebasis trek ver van die Kaap tot in Botswana en Namibië. Die Moredou Lifestyle Centrum spog met 'n 5000 vierkante meter uitstalruimte met toegewyde temas vir elke vertrek in die huis, jou buiteleefarea, asook topgehalte kantoormeubels. Hulle spog met hoë kwaliteit duursame en unieke meubels teen goeie pryse. Die nodige binnenshuise versieringsitems om enige vertrek kleurvol en huislik te maak, is ook te kies en te keur. Kliënte kan een van die grootste en meest diverse meubeltoer ervarings by die Moredou Lifestyle Centrum verwag. Daarby bied Moredou se personeel 'n leeftydse ervaring en kennis van die meubelbedryf, sodat enige navraag met eerlikheid hanteer kan word. Vriendelike diens en kwaliteit meubels was en is nog steeds hulle leuse. Naverkoopbediens speel net so 'n groot rol by Moredou en dan is dit nie waar dit stop nie. Hulle lewer boonop landwyd af. Die Moredou uitstalruimte en die groot verskeidenheid van meubels en binnenshuise benodigdhede, alles onder een dak, is ongeëwenaar. Om kliënte te help met besluite, kan hulle selfs die kliënt se vertrek in die uitstalruimte naboots en so die hele vertrek inkleur om 'n visuele gevoel van die totale eindproduk te skep. Moredou is ongeveer 1,5 uur se ry vanuit Johannesburg en Pretoria en die uitsonderlike diens wat hulle lewer, gekoppel aan die pryse wat hulle aanbied, maak die rit absoluut die moeite werd. Elsje Coffee Shop op die perseel is wyd bekend vir heerlike koffie, en waar anders gaan jy nog 'n koffiewinkel met 'n heerlike kaggel teen die koue winter kry? Moredou Interiors, binnenshuise inkleding en versiering soos jy dit nog nooit ervaar het nie. Liqui Grow vervaardig en versprei topklas vloeibare kunsmis. Hulle is so gesteld op gehalte dat hulle eerste bestaansjaar in 2005 in totaal gewy was aan veldproewe en verbetering. Hulle geregistreerde OrthoFos produk is 'n goeie voorbeeld. Dis in 'n ammonium ortofosfaat vorm en is uniek in die wêreld. Hierdie ammonium ortofosfaat is onmiddellik beskikbaar vir plantopname, in teenstelling met ander fosfate wat eers in die grond afgebreek moet word om plantbeskikbaar te kan wees. Dit bly deur die hele seisoen plantbeskikbaar en gee hoë energievlakke aan gewasse wat plante meer weerstandig maak teen algemene siektes en peste. Liqui Grow se tegnologie laat toe om tot 12 kg per hektaar fosfate en 9 kg per hektaar direk bo-op gewasse toe te dien met opname binne 4 ure. Liqui Grow, wêreldklas moderne tegnologie vir die landbou. Volgende kuier ons in Klerksdorp wat in 1837 gestig is toe van die voortrekkers hulle op die oewers van die Skoonspruit gevestig het. Ons kyk nou na 'n paar besighede van daar en dan gesels Dawie met twee manne van verkoopnou.co.za. Klerksdorp is die ekonomiese en handelskern van Noordwes-provinsie in die Noordelike Vrystaat en is 155 km suidwes van Johannesburg geleë.
Klerksdorp is een mijnbouw sowel as een landbouwcentrum met mielies, sorghum, groenboontjies en sonneblomme wat in die streek verbouw word. Die stad het die grootste mieliesilo en die grootste landbouwcoöperatief in die land, Zenwes. Winkelcentrum sluit in Tower Mall, Klerksdorp City Mall, MEPF Winkelcentrum en Matlosana Mall, die grootste centrum in Noordwes. Die Vaan Mijnkies Natuurreservaat in Klerksdorp Dam is gewilde ontspanningsoorde met verskeie dier- en voelsoorte. Goudkoppie is een nieuwe toeristenattractie met ou mijnskachte, Khoisan rotskuns en graffiti uit die Anglo-Boereoorlog, waar er op zaterdag een markt plaasvind. Superquick Klerksdorp het in 2010 begin as Wheel Alignment N12. In November 2015 is besluit om die product en dienstlevering uit te breiden en deel van die bekende Superquick concessiegroep te worden. Hulle biedt topklas dienst aan elke klant en is gerieflik geleë en zichtbaar soos jy met die N12 inry. Gerugsteun deur die nuutste technologie in die bedrijf verkoop hulle sierwiele, bande, batterye, trekstange en vervang skokbrekers, remme, uitlaatstelsels en suspensieonderdele. Hulle kennis, advies en diens is gebaseer op jarenlange ervaring. Met een topklas werkswinkel wat tot 12 voertuigen kan accommoderen, biedt hulle een omvattende wielsporing en suspensiediens wat ander mededingers nie verskaf nie. Superquick Klerksdorp. Byk professionele diens met topklas producten om jou rit veilig te hou. Klerksdorp woonwaans bestaan al sedert 2000 hier op die N12 sentraal op die dorp. Hulle verkoop, diens en herstel woonwaans, nuut en gebruik en voorsien woonbaar onderdele. Klerksdorp Woonwaans verkoop ook alle kamperingtoerusting, bybehore en klere. Ons is die nieuwe eienaars van Klerksdorp Woonwaans. Ons nooi al ons bestaande en toekomende kliënte uit om ons bij ons perceel te kom besoek. Die wagwoord bij Klerksdorp Woonwaans is kwaliteit producte, gedienst door opgeleide kundige vakmanne, gekoppel aan betrouwbaarheid, oprechtheid en eerlijkheid van alle personeel ten alle tye. Klerksdorp Woonwaans, buiten almalse toegewijdheid, stap hulle werkelijk die sogenaamde extra mile vir bestaande en nieuwe kliënte. Megatron Traders het amtelijk in juli 2011 hulle deure in Klerksdorp oopgemaak toe eienaar Alan Tron een geloofsprong geneem het. Vandaag is hulle voorlopers in die motorindustrie en hulle spog reeds met 2 takke en het bykans 100 motors in voorraad. Megatron Traders specialiseer in die koop en verkoop van hooggehalte tweedehandse motors. Hulle bied onverbeterlike prijse op inruilings en gaan uit hulle pad uit om jou droommotor te vind. Hulle verkoop ook motors teen mededingende prijse en bied pyk naverkope diens. So, as jy nie mark is om motor te koop of om te verkoop, gee ons vandag nog gelei. Ons bied hooggehalte voertuie aan vir sakpasprijse. Megatron Traders, dus waar die goeie motors is. Elke motor wat door Megatron Traders verkoop word, ondergaan een streng kwaliteit toets om die beste gehalte te verseker. Megatron Traders, dit is waar al die goeie motors is. Besoek gerus hulle webwerf. Dis natuurlijk ontbijtsake en ontbijtsake gaan oor sake. En hier is inderdaad iemand of 2 persone van verkoopnou.co.za. Luister mooi, verkoopnou.co.za. Dis Alan Tron, hy is die bestuurende direkteur en Nico Grobler, hoofbestuurder. Meneer, goeiemôre en baie welkom. Môre, baie dankie. Alan, kom ek gaan. Wat is verkoopnou.co.za en wat maak julle nou eintlik? Wel, ons is basies 'n online platform wat kliënte kan gebruik om hulle motors aan ons te verkoop. Ons koop maar basies motors aan vir kontant en kliënte kan dit uit die gemakheid van hulle eie huis uit doen en of besigheid. Alraai. Nico, hoe werk die proces? As ek nou bijvoorbeeld my kar en julle wil verkoop, hoe gaan ek te werk? Ek meen, ek het mos nou my bakkie wat ek nou al vir 10 jaar ry en hy staan nou achter in die erf en ek wil hom nou verkoop. So, wat is die proces? Verduidelik dit vir my. Ons probeer om die proces baie eenvoudig te hou en baie gemakkelijk te hou vir die kliënt daar buiten. Wat jy doen is, jy gaan net in op ons webtuiste, verkoopnou.co.za. Jy laai al jou besonderhede aan jou voertuigsbesonderhede op. Ons sal binnen 24 uur jou tank kontak en 'n prys maak vir jou voertuig. Wat dan gebeur, as jy die offer aanvaar, dan stuur ons een van ons aankopers uit
om naar die voertuig te gaan kijken. Niet zeker te maken dat die voertuig recht verduidelik is en recht beskryf is op die webtuiste. En dan wat ons dan doen is, as die kliënt aanvaar, betaal ons onmiddellijk die geld oor aan die kliënt. Ons wacht ook natuurlijk tot die geld wys, ja, of beskikbaar is. Dan gaan ons die voertuig in ontvangs neem. Maar wat jy moet onthou is ook, is ons koop ook voertuig wat op financiering is, as ook as hy klaar betaal is. Oor beide van hulle? Beide, ja. Hmm. Ja. Is daar een specifieke mark waar wat jy nou op een soort van focus is? Ja, wel. Een specifieke type van voertuigen wat jy nou kijk? Ja. Soos jy kan sien, het is verkoop na 7.0. Ja. So ons focus op die Afrikaanse mark, hoofsakelijk. Ons kyk nou gewoonlik maar 2000 modelle en op, jaarmodelle, en nie ongelukskare voertuigen. Ons is maar in die mark vir redelike skoon voertuigen, opgepaste voertuigen. En op die stadium is ons nog net in die binnenland betrokken. Ons hoop om binnenkort landswijd te wees, maar op die storm, ja, soos maar in die binnenland. Hmm. Nico, dit is nou maar so, die gebruik in Suid-Afrika, of die proces in Suid-Afrika is nou maar so, dat jy gaan gesikkel om die kar die eerste keer te koop, maar as jy kar gekoop het, jy het om afbetaal, dan vat jy nou hierdie kar, en geruil jy hom in vir die volgende kar, en betaal jy hom af en so aan. Gaan dit vir my sin maak, en steer daarvan om die kar in te ruil, om liever om aan julle aan te bied? Gaan dit, is daar waarde in vir my? Kijk, ja, definitief, jy weet, een kliënt wat sy voertuig gaan inruil, by een handelaar, kijk, as sy voertuig moet opgepas is, en hy voel sy voertuig is altijd een beetje meer waard as wat de handelaar bijvoorbeeld vir hom sal offer as hy die voertuig wil inruil by die handelaar. So, dis waar ons inkom. Jy weet, die kliënt kontak ons gaan hier die hele proces saam met hom. Ons maak vir hom offer op sy voertuig. 9 uit 10 keer uit is ons altijd beter, is ons offer baie beter as wat de handelaar sal gee in, ja, op inruil voertuig. Ja. Het jy, is daar sekere voertuig wat sy waarde beter hou as ander voertuig? Ja, natuurlijk. Sekere make wat natuurlijk, beter hou. Toyota is mis nou maar, hy sy waarde baie beter as wat PJ bijvoorbeeld sy, ja, sy waarde sal hou en ja, dat is maar, elke ring is maar prijs. Is dit een Toyota bakkie? Ja, wel, ons soek, as die Hilux bakkie sê, as die kliënte Hilux bakkie sê, moet ons een lijkje gee ons. Kijk, ja, soos Aaron ook vroeger gesê, as die voertuig mooi opgepas is, het maak, ja, dat is fabrikate wat baie populair is, maar ander voertuig is in die prijsklasse wat meestal met kliënte koop, weet, dan is hy mooi opgepas is, en is mooi nog gekyk, en dan sal ons altijd ook een baie goeie offer maak vir die voertuig, want dat is altijd een mark vir die voertuig, verstaan. So, ja, nie verseker, ons kyk na enige kar. En natuurlijk verkoop jullie ook karre in die proces. Nou, is recht, ja. Right, Ellen, as mens nou jullie in die handel wil kry, verduidelik my proces, hoe maak een mens? Oké, jy kan gaan na www.verkoopnou.co.za. Dit is een baie makkelike webtuiste, jy kan wys vir jou stap vir stap wat om te doen. Of jy kan ons op Facebook kry, www.verkoopnou.co.za. Of jy kan ons skakel op 060 verkoop. Jy kan ons WhatsApp ook op 060 verkoop selfs. Nou, daar het jy dit. Manne van verkoopnou.co.za, hulle koop jou kar, is een baie makkelike proces. Ellen Terron, hy is bestuurende directeur, en Nico Groblier, die hoofdbestuurder. En baie dankie jy twee manne vir oogend by ons. Draai gemaakt het en alles van die beste. Nee, groot voorreg om jy te wees. Baie dankie, dames, waardeer. Ons kyk nou na nog bezighede daar in Klerksdorp. Op die hoek van Barend en Margaretha Prinsloostraat staan die Protea Hotel. Dis die grootste hotel met die grootste konferentiefaciliteit in Klerksdorp. Hulle is deel van die internationale Marriott Hotelgroep en voldoen aan hulle standaarde. Dit beteken een ding, uitmuntende diens. Hulle is basis langs die N12, lekker centraal geleë tussen die besigheidsgebied en woonbuurte. Die Protea Hotel deur Marriott Klerksdorp is groot en beskik oor 91 luxe, gemakkelike kamers wat in enige reisiger se smaak sal val. Hulle spog met 7 konferensie- en funksielokale wat tot en met 600 persone kan akkommodeer. Mense van reg oor die land gebruik hierdie uitstekende fasiliteite. Die Pinotage restaurant bedien heerlike buffet en à la carte etes en is oop vir die publiek. Die Protea Hotel bied onbeperkte wifi teen vesel internetspoed en al die moderne fasiliteite wat 'n progressiewe sakeman mag nodig kry. Protea Marriott Hotel Klerksdorp, uitstekende diens van internasionale gehalte. Kite Craft is in Oktober 2006 begin toe 'n behoefte vir spys- en nieringstoerusting raak gesien is in Klerksdorp. Kite Craft het aanvanklik as Cosmos Catering and Shop Equipment bekend gestaan, maar die naam is in 2014 verander. Kite Craft se voordeel is die feit dat hulle baie voorraad aanhou. Hulle koop ook steeds goeie gehalte gebruikte toerusting en doen inruilings. Kite Craft se wye reeks nuwe toerusting word verskaf deur die grootste name in spysenieringstoerusting. Hulle spesialiseer ook in pasgemaakte wasbakke en tafels, asook ventilasiesisteme en die installering daarvan. Besoek ons gerus op die hoek van Leesk en Voortrekkerstraat in Klerksdorp om jou besigheidsbehoeftes te bespreek. Kite Craft se gereelde kliënte sluit gastehuise, slaghuise, restaurante, wegneem ete besighede, asook privaat individue in.
Hulle diens kliënte reg oor Noordwes, Vrystaat, Noordkaap en Gauteng en het selfs kliënte in Nelspruit, Kaapstad en Namibië. Samrek is een raadgevende gezondheids-, veiligheids- en opleidingsmaatskapie wat besighede help om 100% aan wettelike vereistes te voldoen. Hulle verbeter productiviteit en hef personeel op met ter plaatse opleiding ingesluit in een maandelikse fooi. Samrek voer ook voldoeningsaudits uit, help met implementering van ISO-nakoming, WCA en ongeluksondersoeke en het een topgeakkrediteerde opleidingsakademie. Al hulle consultante is SACP-CMP geregistreer, wat betekent dat hulle regskwalifikasies het om op konstruksieterreine te werk. Samrek het die ervaring en is toegerus om groot organisaties en myne as ook klein besighede te hanteer. Hulle verstaan dat almal se behoeftes nie dieselfde is nie. Samrek verstaan die koste en spanning wat geassosieer word met die bestuur van 'n besigheid en struktureer hulle dienste en pryse om by jou maatskappy aan te pas, sonder om in te boet op die kwaliteit van diens wat jy ontvang. Die laaste dorp in die sakefokus vandag is Wolmaranstad, wat sy naam gekry het toe die dorp aangelê is op die plase Rode Rand en Vlakfontein, wat behoort het aan ene JMA Wolmarans, een lid van die uitvoerende raad van die Zuid-Afrikaanse Republiek. Kom ons kyk hoe dit daar lyk ter afsluiting van die fokus. Wolmaranstad is sowat 245 km suidwes van Johannesburg en 56 km noordoos van Bloemhof op die Makwasi-spruit geleë. Die dorp is een belangrike diamant aankoop en beesboerdery sentrum, terwyl mielies, grondbone en sorghum in die distrik verbou word. Pragtige sandsteengeboue kenmerk Wolmaranstad en die Diggers Diamond Route Tour bied 'n blik op die ontdekking van diamante en mynbou in die streek. Die dorp beskik oor 'n bedrywige en dinamiese sakekern met volop karaktervolle restaurante en gastehuise. Verskeie laar en hoërskole bedien die gemeenskap en pragtige kerkgeboue soos die Hervormde Kerk en die Gerard Moerdijk ontwerpte NG Kerk versier Wolmaranstad. Hoërskool Wolmaranstad het in 1981 begin na 'n samensmelting van die destydse Hoërskool Wolmaranstad en die Tegniese Hoërskool. Vandag is dit 'n gesogte skool met waardegedrewe kwaliteitopvoeding in 'n veilige plattelandse omgewing. Die skool beskik oor 'n wye vakkeuse met 'n volle tegniese en algemene kurrikulum. Hulle roem daarop dat hulle een van die plattelandse skole is met die wydste vakkeuses en beste fasiliteite. Die skool se puik akademiese resultate word toegeskryf aan toegewyde onderwysers en die gesonde verhouding van leerders tot onderwysers in die klaskamer. Hier kan jy verwag om in 'n klas van 11 leerders te wees in 'n moeilike vak soos rekeningkunde. Individuele aandag is die norm. Alles die klem vandag op akademie, bly wollies gebalanseerd en leerders kry puik geleenthede op sport en kultuurgebied. En hulle lewer jaarliks verskeie provinsiale wenners op. En daar's ook tyd vir sosiale aktiwiteite. Die puik koshuise maak dat almal deel wil wees van die warm wollies hartklop. Hoërskool Wolmaranstad, klein genoeg om werklik om te gee, maar groot genoeg om kompeterend te wees op alle terreine. Biltong Den in Wolmaranstad is wyd bekend vir die volgehoue gehalte en kwaliteit van hulle produkte. Hier sit die eienaars hulle hart en siel in die besigheid, sodat jy die verskil kan proe. Ek en Rolien, my vrou, besit Biltong Den nou 31 jaar lank. En ons poog nog steeds om alles konvensioneel en tradisioneel te doen, soos byvoorbeeld alles word handgemaak en gesout. Biltong Den se produklys is indrukwekkend. Geelvet biltong, droog en nat, in 'n verskeidenheid van opsies soos chili, peper en hunters biltong. Wildsbiltong soos kudu, gemsbok en blesbok, droewors, dik en dun, chili droewors en wildsdroewors, dan ook cabanossi, chili bites, biltongstokkies, skurwe jantjies, crackling en spekbiltong. Hulle het ook 'n verskeidenheid lekkergoed soos fudge en klapperys, alles tuisgemaak. Biltong Den Wolmaranstad streef daarna om 'n vriendelike diens te lewer en is trots op die personeel se behulpsaamheid en vrywilligheid om kliënte tevrede te stel. Biltong Den Wolmaranstad. Alles word met sorg handgemaak. 'N Masjien kom nie naby hulle verwerkingsproses nie. Min of meer 2 km buite Ottosdal op die R505 na Sannieshof lê die Oryx Hill Safari Lodge, 'n familieonderneming in die hartjie van Noordwes. Hulle bied wêreldklas jagekskursies aan en huisves tans 12 spesies van vlakte tot boswild. Onnodig om te sê, is die akkommodasie wat aangebied word van hoogstaande gehalte. Ons fokus daarop om nie net jou spesiale dag
speciaal te maken, maar ook om dit in een zakpasprijs voor jou aan te bieden. Hier bij Oryx Heal arriveer jij als een cliënt, maar vertrek als een vriend. Oryx Heal spog verder met 2 functielokalen, een vir die kleiner intieme verjaarsdag en kuiergeleenthede en een groot lokaal vertrouwens en conferenties. Trouwseremonies kan ook in die bos gedoen word. Verder bied hulle ook jeug- en leierskampe aan. Oryx Heal Safari Lodge, net 3 ure se ry uit Gauteng. Een heerlijke wegbreek naweek vir die hele gesin met jag, bergfietsry, een zwembad voor die somer, kampvieren en wildbesichtiging. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het aan ons sakefokus. Ek herinner dan ook dat Pieter de Waal tans nog bezig is met een sakefokus oor microbrouwerijen. So as jy enige bezigheid van so aard het, laat weet vir Pieter en kom wys ons. Nou ja, dis maar sweterige affaire hier in die atelier vandag. Die girls snak maar so elke nou en dan na hulle asems. Natuurlik is dit omdat Nico Panagia hier is vandag en hy gesels nou met Davie. Die ontbijtsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Equestra Flexifleet. My beurt om het Nico Panagio te praten. Wat is soort naam is dit? Panagio. Panagio, dit is een Griekse naam, is eigenlijk die helft van die naam. So dit is Panagio Topoulos. Okay, so Topoulos? Ja. En het is eigenlijk makkelijk om te onthou. Ek sê altijd vir mense, Panagio Topoulos, dit klink soos baie, dit lyk eindelijk erg ook. Maar as jy hom opbreek, dan is dit baie makkelijk. So ek leer vir mense, is baie makkelijk. So as jy hom vinnig sê, is dit Panagio Topoulos. As jy hom starig sê, is dit Panty G-string Topoulos. Je gaat hem niet vergeten. Ja, Nico Panty G-string Topoulos, want volgende ons gast is. Dit is my baie lekker om met jou te gesels. Ek is baie blij om te sien jy dan so sin vir humor ook. Jy is altijd so ernstige ou. Is dit? Partij keer. Hoe is dit dat jy so goed... Jy kom uit Pretfontein, dit is ook om jy so goed Afrikaans praat, maar jy was toch in een Engelse school? Ek was in een Engelse school, maar my ma, wat oorlede is, ook een van my beste maaikies wat ek ooit gehad het, sy was Afrikaanse meisie hoor, sy is een boeremeisie, my pa, Grieks, van die vasteland af, van die berge af, in Griekenland, Peloponnesos, en my ma van Hartbeespoort. So, jy weet, ons is een lekker mengsel van boer, ek is een Griekse boerkie. Ja. So die Afrikaans is ons huistaal, en ek het in Engelse school gegaan, so as ek slim moet praat, dan praat ek Engels, maar ek het Afrikaans is my gemakstaal. Slim moet taal, slim moet praat. Ek moet net vir jou sê, ek moet om verskoning vraag, vir die dames hier in die atelier vanoggend, jy weet, die spul, hulle is maar... Hulle is nie gewoond. Hulle is so gewoond aan my en Jan Harm, jy weet. Ons gekry dit baie. Piet aantrekkelike ouwens kry dit allemaal. So ek is baie jammer oor die vrouwens wat vanoggend met die kere gaan. Nee, wel, jy weet hoe moeilik het is. Ja, dit is nie makkelijk. Maar het is ook die kaluin, obviously, wat is in die weer in het werk. Ja. Sê het nou vir jou gevraal, is dan enig iets wat jy nou wil verander. So as jy wil, sê ek wil een paar goeders vir jou kan uitwijs. Dank jy. Wat jy graag sal wil moendlik woord te verander. Maar dis een tweeloop straakie daar, nee. Nee, maar ons praat met jou volgende. Ja? Het is nou nie nodig om mee te doen. Kom, ons gaan weer terug. Kan jy Grieks ook praat? Bikie. Mila Ligo Elenika. Sieg nomi. Otan Milas Grigora, denk at Televeno. Geef my 2 van hulle. 2? Asseblief. Ja, kom nou uit Rusland. Bestel dinge in 2. Nee, dit is gevaarlike praktijk. Was jy ouwers in die vermakelijkheidsbedrijf gewees? Nee, glad nie. Glad nie. Maar weet jy wat, ek dink dit is een Griekse ding. Ek dink Grieke hou van entertainment en die entertainment televisie. En Grieke is, miskien is die oukunste bloed, jy weet, maar ek was van kleins af, was dit vir my iets wat, ek het in elke school play was ek, en ek het, jy weet, maar die vakke waarin ek sterk was, was die mondeling en die type goed. So, dit is vir my altyd lekker gewees. Ek wens ek kon sing. Ek kan sing, maar nie mooi genoeg om, jy weet, ek wens ek kon, ek sou baie geld gemaak. Ek sê nou, hoekom? As jy kon gesing het, baie geld gemaak, het baie mense wat... Ja, die Afrikaanse sangers maak geld, jong. Jy denk jy so? Ja, nee, wel, dis die story, ek hoor die story. Ek weet vir jy sê, Jan Harm, nou my goeie vriend, hy het een prachtige stem. Kan jy hoor as hy praat? Ah, it's beautiful. Jylle gaan gij koste na indrukken. Maar dat klop alle goeders wat ek met jou wil gesels hoor. Ek met jou familie gesels en ek sien jy is vreselijk sportief en so aan. Jy is bezig met die nieuwe ding en sikke goeders. Maar moet nie weg gaan nie, bly nie daar so, ons gaan kyk nou verder hoor. Eerst tyd vir een vinnige opsomming van die week so weer, dier my goeie. Jan Harm, dit is Wees Nice met Jan Harm dag vandag.
want hy gaan weg. So, mens kan jou werklike emosies nou maar begin wys. Nou gesels ons verder. Ontbytsake se weer word geborg deur JBC Roofcover vir alle waterdigting en dakherstelwerk. Ja, sonnige dag wat verwag word oor feitelik die hele suidelike Afrika as gevolg van die Atlantiese hoogdruk wat homself vestig oor die land. Sondag gaan dit lekker warm wees oor die ooste van Suid-Afrika as gevolg van aflandige lugvloei. In die weste gaan nou die teenoorgestelde wees met 'n koue front wat inbeweeg, koue weer wat inspoel agter die stelsel met reënbuie in die suidweste. Van maandag af weer sonnige weer oor Suid-Afrika, wel 'n paar reënbuie langs die ooskus as gevolg van hoër druk daarso. En Dinsdag is daar 'n kans vir vog om in te spoel vanuit die ooste uit as gevolg van die Atlantiese hoogdruk wat ooswaarts beweeg van die land. Woensdag het ons meestal weer mooi weer oor feitelik die hele suidelike Afrika. Hierdie weer sal voortduur oor die binneland, maar ons het 'n volgende koue front nie baie goed ontwikkel nie, wat donderdag vanuit die suidweste af inbeweeg, voordat hy verswak gaan na 'n paar reënbuie val in die suidweste. Terug na Dawie en Nico. Ontbytsake se weer word geborg deur JBC Roofcover vir alle waterdigting en dakherstelwerk. Brits Couriers and Removals vir 'n vriendelike, betroubare en professionele afleweringsdiens na enige plek, enige tyd. Nico Panaggio, D-string and panty. Wat is dit? Dis so iets. Sal klaar erg verkeerd. Net ek gaan dit so onthou. Ek gaan jou oor 'n jaar weer vra en kyk ons wat uitkom. Hoor jy het betrokke toe geraak in aanbieding en in televisiewerk en fliekwerk en sulke goeders en ek weet jy's nou besig om 'n fliek te skryf het jy vir my gesê. Maar maar voor ek daarby uitkom, hoe die proses gewerk? Ernstig moet 'n ou 'n lucky break kry om by hierdie goeders te kom of is dit nie so nie? Is dit maklik om in die bedryf toe te tree? Weet jy, ek sê altyd vir mense, baie mense vra eers my dogtertjie en my seentjie is baie geïnteresseerd in toneelspeel en hulle wil nou wat moet hulle doen? Wat kan ek voor? Dan sê ek altyd, weet jy wat? Laat hulle eers 'n graad kry in iets anders. En dan kan hulle dit doen. Want en ek sê gewoonlik 'n graad in besigheid. Want as jy in hierdie bedryf inkom en jy verstaan die besigheid en jy gaan jy die kunstenaar wees. En as jy kunstenaar is en jy wil aanhou werk, dan moet daai kuns verkoop word. En as jy nie die kuns verkoop nie, gaan iemand anders die geld maak. So jy beter seker maak jy's die besigheidsman en die kunstenaar. En ek het behoeg om dit te doen. So ek het so yes, jy moet daai en ek sê ook die volgende ding is hulle hoekom wil hulle in die bedryf wees? As hulle famous wil wees, gaan die bedryf hulle is going to eat you up and spit you out. Ja. Maar as hulle lief is vir die kunst daarvan, gaan dit van self sprekend wees dat hulle op een of ander stadium gaan dit werk. Maar dis nie net lief vir die kunste nie ook, maar jy moet dit behoorlik bestuur, jy moet 'n moedig bedryf. Want ek sien die tipe van goeders wat jy doen 'n klomp spul goeders, jy weet jy maar mens moet, want baie mense dink jy kan net akteur wees of net skrywer of net regie doen en dit werk nie so nie. Jy moet 'n jack of all trades wees binne in die bedryf. Want partykeer is dit hierdie seisoen, partykeer is dit daai seisoen. Jy moet elke seisoen moet jy die volgende ding opgelaai en jy partykeer skryf, jy partykeer perform, jy partykeer. Maar nou, jy moes 'n break gehad het. Waar was dit? Ek dink weet jy wat, ek dink daar's nie een spesifieke ding wat gebeur nie. Ek dink dis 'n opbouing van goed. So jy doen hierdie en dan kry jy 'n bietjie van 'n hupstoot daar en dan doen jy hierdie ding en na ruk dan begin 'n mens, jy weet daai rolling ball starts gathering the moss. Verstaan jy? Daai sneeuballetjie begin groei. En ek dink nie daar's een soseer een ding wat gebeur nie. Ek dink dis reg. Maar waarvan van die al hierdie goeders wat jy doen, wat is die ding wat vir jou die lekkerste is? Sjoe, ek dink want ek dink as meer as een vraagie sou weet, wat is die mees kreatiewe ding vir jou? Dit is nie noodwendig die lekkerste ding. Sonder twyfel is skryf vir my die mees kreatiewe want jy dis vir my en ek's nie daar ek dis 'n nuwe ervaring vir my. Ek skryf al my hele lewe lank maar vir die eerste keer het ek 'n jy weet 'n groot ding aangepak en ek dog dit gemaklik nie maklik wees maar ek dog dit gaan makliker wees. Jy skryf nou 'n draaiboek. 'n Draaiboek vir 'n film en dit is ongelooflik moeilik. Gelukkig het ek ervare mentors wat vir my gehelp wat inspring en help maar ek het groot respek gekry vir mense wat 'n draaiboek skryf wat op die skerm beland. Ja. En wat is die fliek oor? Is 'n komedie. Ek gaan net sê dit is 'n mengsel van Grieks en Afrikaans. En die res is alles ek gaan stil bly daaroor. Maar dis baie lekker wees. Anders as jy klomp flerries hier so in die ateljee.
Ek meen, daar is nou heel wat fysische foute wat ek so met die eerste oog opslag aan jou kan opmerk. Dankie, maar ek kom ook achter, jy is nogal redelijk sportief gebouw. Jy is bezig met allerhande sporten en goeders. Weet jy, deur my lewe het ek 'n hele verskeidenheid goed gedoen. En ek dink vir elke fase in die mense lewe is daar seker goed. Ek het so 5 jaar gelede het ek trail running ontdek. It's amazing, ja. En ek bly in die Kaap. The stuff, né? So dit is amazing. Dit is ongelooflik en binne 'n halfuur kan jy die lekkerste workout doen. Ja. So ek doen trail running so wanneer ek kan is ek in die berg, maar ek reis ook baie en mense weet ook nie altyd wat. Dis maklikste ding, ek al wie nodig is 'n paar takkies. Presies dit. Dan kan jy dit gaan oefen. Ja, jy kan jou fiets saam met jou dra, ek is mal oor fietsry, maar dit doen ek deesdae bitter min want ek is te besig. En dan het ek 'n ander ding wat 'n lekker manier is om 'n hele gym saam met jou te dra in so 'n groot bondeltjie, kan jy dit glo. Jy kry hierdie dik rubber bande wat hulle verkoop in van die sportwinkels. Daar's die klein dingetjies, maar dan gaan jy met daai dik lekker en hy kos nogal 'n bietjie. Maar nie naasbei soveel soos 'n gym nie. En dan kan jy hele full body workout in jou hotelkamer waar ook al jy is doen met daai freaking rubber bands. Dis ongelooflik. Nou jy toe. Ons gaan nou verder gesels oor. Ons gaan nou vir jou kos gee. So, René, maak vandag die kos klaar, afronding van haar pizza. Ek dink die Grieke eet mos pizza, dit is naby aan Italië. Grieke het pizza eindelijk, hulle het is een ou story, dat hulle uitgevind het en so. Maar ons praat hierna verder. Die kwaliteit verskeidenheid First Choice suiwelprodukte word eksklusief vervaardig by Woodlands Dairy in die Ooskaap. Nou ja, so lyk die vleis wat uit die oond uitgekom het. Ek sê altyd moet nooit niks weggooi nie. Die pan sappe gaan sit jy terug oor jou vleis. Sê die pan net daar sommer neer. Nou gaan ons die vlamkoegen uithaal wat ek klaar mooi gemaak het. Dat ek net die regte gereedskap kry. Ons drietjies. Kom ons gee daai sommer nog 'n bietjie kans. Nou ja, hier is 3 wat ek nou reeds, ek het my deeg eers halfpad gebak. Na soos koen slippertjie dingetjie toe. En dan het ek hom gepak met wat ek nou wou hê. Daai smeer van my tamatie smeer, 'n stukkie vleis daarbo-op van hierdie lekker vye wat ek gesny het. Nou kom hy mooi maak met granaatpitte. Terwyl ons met granaatsap werk en granaatjening, als wat daar van Jan Harmsgat afkom in Swellendam. En dan waar is my stroopie? Hier is daai stroopie wat ek gekook het. Hom gaan ek ook nog so bietjie bo-oor sit. Dink hierdie gaan heerlik wees. Ek het vars mozzarella gebruik in plaas van die een wat jy met rasper, so hy het heeltemal 'n ander tekstuur en hy gee heeltemal 'n ander gevoel aan jou pizza. En ek het so klein bietjie van First Choice cheddar bygesit vir geur. Ek gaan groen blaadjies bysit. Hierdie is in Engels wood sorrel. Sorrel is 'n suuruitjie. Suurings, nie suuruitjies nie, suuring. Jy kan hulle gaan pluk in die veld en dit eet. Dit gaan lekker hierdie soetsuur van ons gaan balanseer. Dan wou ek vir julle gewys het van die hoender eiertjies. Die beste om hulle af te dop, as jy hulle uit die kookwater uithaal, dadelik in koue water te sit, dan kom die doppies mooi los. Maar terwille van tyd, het ek nou klaar 2 afgehaal. En ek wil julle net herinner aan daai heerlike klip van ons. 'N mens warm hom saam met die oond op. Jy sit hom nie koud in 'n warm oond in nie. So lyk die eiertjies opgesny is. Kom ons maak hulle maar in kwarte. So, jy warm die klip saam met jou oond op na baie hoë hitte toe en jy bak hy pizza so omtrent by 230-240 grade as jy oond soontoe gaan. Maar heerlik, want dan is die hitte van oral af en daar is hitte van die klip af ondertoe. Terug na Davie en Nico. Seed oil, ideaal vir roerbraai, oondbraai, panbraai en selfs bak. Seed oil, enige dis, enige tyd. Ontbytsake projekbestuurder Erik Venter wil 'n sakefokus in die omgewing van Middelburg en Witbank in Mpumalanga doen. So as jy 'n besigheid daar het, skakel vir Erik en kom wys ons wat jy doen. Dit word uitgesaai op 20 Oktober.
Nico Panagio, wat ons gast vanochtend is, en hij is ook natuurlijk een kranige sportman. Maar jij is niet die sportman of die actieve een wanneer kom bij Survivor, en dan is jij die ouwe wat maar net toesig hou en jy is met die aanbieder daarvan. Die eerste vraag wat ik wil vraag daarover, is dit rechtig so? Is dit real? Of word die dinge opgesit? Slaap die ouwens, hulle doen die tricks en so, en dan slaap hulle in 5-ster hotel en hulle eet kreef en drink wit wijn. Precies, precies, ja. Nee, dis ook om het so goed werk. Davie, nee. Mensen vragen mij altijd, je weet, is het so real soos wat het lijkt? En ik zeg altijd, dit is glad niet. Dit is glad niet, so real nie. Dit is 10 keer erger, maar ons kan het niet uitbeeld op die scherm. Dit is onmoontlik. Om vir julle te, vir die kijkers te wijzen hoe erg het is. Om vir jou idee te gee, bijvoorbeeld, en vat het van daar af, daar is niet een toilet nie. Daar begin ons klaar van hoe erg het is. So denk nou daar aan. 39 dagen op een eiland zonder een toilet. En als ons niet veel toilet gee nie, en ons geen veel kos nie, en ons geen veel muskiet spray nie, dan weet je dat. Sê my, wie is die type persoon met die ding op je oude eind wen? Is die ou wat fysisch sterk is, help het so te loop, so'n fix en sterk te wees? Is die ou met de kop voor die ding? Is die skelm ou wat homself kan, die politicus onder hulle? Wat is die karaktereigenskap en die fysische eigenschappen van die overhouding wen? Weet jy, ek sê altyd, want is altyd moeilik om te bepaal, dis ook om het so lekker werk, ja. Ook om die show, so, as jy nou al kyk, die ouwens die VSA doen het nou al, is hulle 37ste of 38ste, denk ek, is hulle nou mee bezig. Ja. En die reden ook om het werk, is mens kan nooit bepaal wie gaan wen nie, want daar is soveel faktore wat inkom. Jy weet, jy het drie elementen, jy het jou medespelers, wat teen jou werk, en waarteen jy werk. Jy het die game self, wat jy moet outwit, outlast, outplay, en dan het jy jouself teen wie jy moet beklei. En op verskillende stadiums in die game kom daai verskillende goed in 'n sekere mate. It comes into play. And how you react when that happens is what determines how far you'll go in this game. So, wat is die grootste uitdaging voor mensen in hierdie game? Is dit die fysische uitdaging? Ik denk als ik een moest kies, zou ik zeggen, dus jij binnen jezelf. Want dit is fysisch, dit is emotioneel, maar dit is spiritueel. Wat een mens meer, dus waar jij sterk moet wees. En ik zeg altijd voor mensen, fysisch kan een mens, je weet, je stoot je perk en emotioneel ook, je weet, je groeit. Mensen is maar amazing, maar op een of ander stadium kom je op een plek waar die twee goed niet goed genoeg zijn. Jij moet redelijk diep gaan. Diep graven. Dit is soos een moeilijke sportding te doen. Absoluut. Eerst is het bij dag 2 en dag 3 begin die fix word. Kan je zien hoe mensen groeien in die proces? O ja, dat is voor mij altijd die lekkerste, want ik zie van begin af tot einde, ik zie al die excited gezichten in het begin van die dag. Ik zie altijd jullie hoe jullie nou voelen. Als jullie excited, ja, als jullie recht, ja. Hoe jullie onduidend, want hoe jullie nou goed voelen, gaan jullie oor twee weken weer vragen. Dan wil ik zien wat ze jullie. Maar jullie wijzen nou niet alles wat aangaan. Is dat betekent een beetje een kat wat in die donker geknijpt wordt? Weet jy, ja, maar weet jy, die katte op die eiland, as hulle een kat vang, eet hulle om, so. Ek het nog gedink, jy is baie slim, man. Jou volgende groot project? My fliek waarin ek werk. Het kom na al een paar jaar en dit is my baie exciting, ons skiet om volgende jaar en hopelijk gaan alles goed, mens hoop en droom en jy bid. En as alles goed gaan en goed verloop, dan is op die skerms volgende jaar. Nico Panagio, dit was baie lekker met jou te kuier hierso. As hy fliek van jou op die planke is, of op die skerm is, of waar ook al is, laat weet ons, dan gesels ek met jou daar oor. Ek maak so, maar eerst is het 2 ure finale volgende week, donderdag. O ja, dit is die eerste, ja. Okay. Luister, sê jy vir ons uitlink, jy kie ons nou die story. Ja, wat wil jy met sê? Ek het staan, lees, kies jou camera. Okay, dan sê jy, ons speel uit met die landreise musiekvideo, Die Lyn. Kom ons kyk. Weet jy, ek is nou so dik vir bors. Nou, ek het net bors geëet die afgelope 2 weke. Hier is nou nie bors nie, dit is nou lekker en net so pizza. Dit lyk prachtig ook. Baie dankie. Dankie Nico, dit was lekker. Ja, ek moet sê, ongelooflik lekker. En dit lyk soos een rechte Suid-Afrikaanse. Wat vir jy in? Wat vir klamkoeg. Jy kry hierdie heerlijke kos, nie. En jy kry ook hierdie wonderlijke wijne van jou Armsgat. Hulle wijne daar is ook hierdie voorskoot. Renetjes het jou reeds gesien in hierdie voorskoot net in hom. Ja. In our mind's eye. Maar jy kry ook hierdie geskenkbewys van jou Armsgat wat vir jou 2 aande gee. Ja? Vir jou en jou wat so lank vir julle? Skoner helfte om daar te gaan kuier by hulle klomp. Julle kan wijn proe daar, dis alles lekker. So, dit gaan nie moeilik wees nie. Al hierdie ding in 'n beeldskone plek. Ek dink daar wie jy daar gekuier nie. So jy kan. Ek wil verby geberei jou Armsgat, ja. En baie sterkte met alles en ons sien uit na jou nuwe fliek. Dankie julle. Ek kan nie wag om as ons nou daar kom, sal ek vir julle meer af van ek sal weer kom kuier. Sal wonderlik wees. Jy gaan nie hier wees nie, maar sterkte met jou, want jy gaan. Ek sal kyk na die program. Ons gaan hom vir jou stuur.
Ja, dat gaat wonderlijk wees om jou weer op die zilverdoek te zien starten met die flik. Eén met die twee ure finale hier komende donderdag. Ja, mensen het altijd het nodig voor een live show. Oh, dat gaat feest wees. Volgende week kijken we samen die prachtige meneer voor Zuid-Afrika 2018, Tamarin Green. Zien ons dan iets voor die mannen ook. En in ons zakenfocus kijken we naar bezigheden wat gelezen in die Kaapse voorstede Zuid van die N1. Ach, ik doe geen dans voor die koos. Die koos is lekker. Doen. Zien jullie volgende week. Mooi blij. Tot ziens.